Mami, Ja, ik heb baie iets belangrijk om voor mami vandaag te zeggen. praat. Die naweek het ik een meisje ontmoet, mami. Zij die decentste mensen ooit. Zij wil vandaag naar mij toe komen, mami. Maar En nou, ik wil niet zij moet niet toe komen en lijkt mami zo niet. hoe lijkt het? Mami, blij met een gown en zo'n Nee, pas. ik is in mijn huis. Hij is wat ik zei niet, mami. Mami was decent toen mami jong is, maar mami is ze meer niet. Ja, En kijk, hè. Kijk, maar het skaaf zie van... Nee, mami. Ik weet niet wat het verkeerd geloof met mami niet, maar hij is nog recht meisje. ik moet zien. Als hij hier komt, wil ik haar zien. Op Nee, zijn ja, reden. mami gaat schaars hier als zij komt hier niet. Hoe? Ik wil maar zij moet mami zo zien. Hoe? Als pas toe, mami is dan nou nog in een gown. Ik is moest in mijn huis. Gast er is jelle ding. Nee, wacht. Mami, alsjeblieft, vraag mami. Al gaan ze mami hebben en lopen. Zijn lopen niet aan ze staan voor die dier. Terwijl mijn meisje is Zo je ja, maar je nooit mijn huis zit voor een meisje. Mami, ik vraag mami mooi. Ik ga mami net eenmaal vragen. Ik vraag mami mooi. Ja. Wie zijn libbe is nou bij huis? Wie zei ze is dat? Ja, ik weet die mami gaan naar. Mami moet gaan kijken moest. Ze heeft gisteren gepraat van Kleriepark toe gaan. Ah, ik waar niet als een lopen niet aan, mami. Mami moet niet gaan staan naar ivers of iets. Mami moet niet eerst als zij hier komt. Ik ga maar gaan kijken, is aan libbe. Alsjeblieft, En als vraag aan mami libbe mooi. ja, als dan kom ik terug naar mijn huis toe. Tjie. Ik ga laat kinders mij vertellen. Zie je. Wat zo goed? Worry, is mijn huis die ne? Ik kom naar mijn huis Ik toe. word al gezegd, moet je zien. Nee, wacht. Oh mijn ach, mijn mensen. Hallo. Ik heb jou gezegd, maar ik ben lopen gaan zitten. Wat heb ik voor jou gezegd? Ik heb jou mooi gevraagd. Mijn meisje gaan komen vandaag. Libbe is nu bij die huis. Hoe denk je, hoe kom ik die Ik word al gezegd, ik kan staan ervoor en wachten tot wanneer zij huis toe gaan. Ai, heren, eten is het recht dat ik in die straat moet staan? Ik ga niet om die mij ook mooi gevraagd. Is onnodig. Ik Dit is redelijk onnodig. Nou ga je met mij zo aan voor die... Die ken mijn decent- toekomst is die. Decent meisje, maar je gaat zo aan. Ik ken haar dan nog niet. Hoe weet jij? Jij hebt van mij net toch gezegd, zo decent meisje. Decent meisje. Maar kijk, hoe ga je aan? Nee, ik heb jou mooi gezegd. Ik zoek ook niet hier. Wanneer zij komt niet. Maar nog steeds weet je van mij, die komt niet toe. Ik hoor wat je zegt, maar waar je moet ik gaan eten? Mijn rugpijn, ik kan niet altijd Ik zo ga je niet om waar, toe ga je niet. Nee, Ik ga je redelijk om. Nee. Ik ga niet in mijn huis, dat is mijn huis. Niemand gaat mij komen vertellen. Sure. Auntie is bij je onnodig. Ik moet het veel zeggen. Is bij je onnodig. Ik moet het veel zeggen. En je pa komt net toe en hem alles vertellen. Ik kan hem vertellen. Ik wil hem alles vertellen. Hij waar maar niet. Wat waar hij? Hij hij- zei nooit die niet. Als hij mij ziet, nou nog wel hé. Na die rougheid. En dat is ook maar niet decent. Dit is al wat ik zeg. Deze meisje zal je naar zo'n rauw jong kijken. Ik heb het nooit van jou verwacht. Zal hij rauw geweest die als hij net gewassen? Als Maar al paas al elke dag mijn mensen zo is mijn slee komt. Als het nodig is dat je dit voor haar moet zeggen. Huh? Zijn moeder moest Als weten. het nodig is dat je voor die meisje die goed te moet zeggen. Jij vernedert mij, weet je dat? Jij vernedert mij eten. Is onnodig, Auntie. Nee man, ik heb het redelijk van jou verwacht. Dat is Dat is het. recht. Oeh, ja. Ik kan niet geloven dat je met mij zo rauw is. Ik kan het niet geloven niet. Maar één dag is één dag. Sophie, ik heb jou vraag. Eten maar wat Doe heb het. je vandaag aan? Ik heb nog gezegd, mijn eerste meisje die ooit. Ik wil eerst zien met een goede tijd heb. Maar jij komt nu hier en met jouw gown aan. Men zei nou denk mijn ma is zo. Men zei nou zien hoe mijn ma is. Maar die gouden een keer niks, die gouden is schoon. Kijk hier, Giel, skaars, die gown is skaaf die niet. Doe je niet, worry niet. Ik weet niet waar ze belt. Die. Auntie, Jij hebt toch voor mij Ik moet gezegd, recht komen, je jij, gaat Annie. voor mij aan de gouden kopen. ik kan een gown voor jou kopen. Jij hebt zo gezegd. Waar is die pensioengeld en mijn broer zijn open geld? Waar is zo? Ja, Die zus. die kost is duur. Sorry voor die woord. Die kost is duur, je ziet die kast is leeg. Ik worry niet. Is klaar gezegd, ik doe het nooit weer niet, Auntie. Ik doe het nooit weer niet. Ik denk, je moet maar veel andere plek krijgen. Ik zeg jou, Edison. Je gaat niet zo gedreigd raken in mijn eigen huisje. Krijg veel andere plek waar je kan handelen.
zei Wie wat sal ek luister? mens praat nie so met my man. Dis jammer. Ek wil geen maar hy kan van my sien nie, man. Ek Wat? het veel verwacht van Ek jou het net ontplof, ek was kwaad en so. Kijk zo. Ik ga nu ook terugkomen. Ik weet ook terugkomen. Oh, iets uit? Yo, Nou, my right. Ja, ek is right. Same tyd. Ja man, ek kry 'n meisie nou in die straat en ja, dit is 'n lykie lekker na gesiggie. En ek vra van wat gaan aan? Sy sê nee man, sy is gelukkig met die wat jy jou ma so disrespek en die wat jy jou ma aangaan hoe hy sy aantrek of so, hoe sy lykie, die toestand wat sy in is en so nie. Maar my broer wil vir sê dat respek jou ma in alle tye en wees dankbaar vir haar. En aanvaar haar soos sy is. Aanvaar haar hoe sy aantrek en hoe sy is. En kyk, ek weet dat jy jou meisie genooi en jy wil jou moeder graag gehad het, hoe jou moeder nou aangehad het. Maar wees dankbaar vir haar man en dat jou meisie weet dat sy jou vat soos jou volgens jou omstandighede waar jy is, jy sien. Mas ja. En eer jou vader en jou moeder, dat is 'n Ja. daarverling mag word. Mas En ja. kyk, jy respect my moeder baie. En kyk, ek verwag dit van jou dat jy jou moeder ook baie respect sien jy so. Dat ons dit behou, dat ons mekaar so ouers respect. Want dit kan ons baie ver bring, jy sien. Want dit kan jou op die einde van die dag, nou respect jou nie, nou respect jy nie jou moeder nie, en nou voel jy dat, oké nee, ek worry nie meer nie. Kan daar iets gebeur met jou buite en dan wat kan jou moeder vir sê? Jy kan sê, nee, hy kan luister maar en hy kan maak my maar uit. Zodat ons weet dat ons ten alle tye onze moeder, onze ouers respect, dat ons ten alle tye onze respect behou voor onze moeders. Jy kom kaksterk. Ja, nee, ons is hier om elkaar te lig. Ons is hier om elkaar te lig. Sien, zodat ons het behou. Ek raai geniet. Ja, nee, is recht zo. Ja. Goedemiddag. Middag. Is Ethan wel hier? Hy is hier so. Want sou ek nie om gaan roep nie asseblief. Ek gaan hom roep, maar kom sit eers gou. Dat ek 'n bietjie met jou gesels. Ek verstaan nie vir Ethan in die laaste tyd nie. Ethan was nog nooit met my so rou nie. Hy het vir my vertel van jou en julle sien nou mekaar. Maar nou is hom attitude heeltemal gechange. Ja, ek Hey. is baie jammer aan Sophie. Ek het met hom gepraat al. Hy het vir my gesê hy's 'n baie decent meisie, maar nou dink ek, is dit 'n decent meisie wat hom nou so het laat hy nou so rou is met my. Ons is nie ryk mense nie, maar ek weet ek het vir Ethan goed groot gemaak. Ek verstaan nie, jy het self gehoor gister, hoe lelik praat hy met my. Ek het gehoor, ja, maar ek het gepraat met hom. Toe sê hy vir my hy is jammer en goed ook. Hy sê vir jou is jammer, maar hy sê nie vir my is jammer. Ek is mos die eerste een vir wie jy moet sê, mami, ek is jammer. Verstaan jy my kind? Ja, en Sophie, ek verstaan. Ek gaan hom nou roep. Ethan! Ja, ma. Ethan, is iemand? Hier kom ek. Hoor, hoe hastig is hy, weet is jy. En hier kom die chums van hom na toe. Dankie hoor, dat jy met hom gepraat het. Is reg so aan Sophie. Ek het gepraat oor hoe as jy nie meer goed is. Ek is geskik te sien. Ek verstaan. Maar een mens praat nog steeds nie. Soos hy nie jou maar nie. Maar jy sal die virus aan te noem dan. Nog steeds. Jou ma is jou ma. Ek weet partykeer as ek verkeerd, partykeer as 'n mens maar disrespectful man, but ken nie een dieselfde ding wil doen nie. Ken nie een dieselfde ding doen nie. Maar jy En ek hoef ook bly mos nie so- praat. Ek bly dan praat. Maar jy hoef ook mos nie so aan te gaan. Jy sal nie verstaan nie. Jy sal nie verstaan nie.
Vader, ek elke dag moet gaan na die auntie. Hier in die fucking huis. Elke liewe dag, dieselfde ding in 'n kaun, as die mense kom so. Is mos nie regie. Mense moenie my ma so sien. Ek wil nie 'n ma wat mense altyd so gaan sien. Dan maak jy saak, Ethan. Ek kan sien die meisie soos jy gedink dat ek kan sien. Ek chachi mense nie. Ek sal jou nooit chachi. Jy weet mense lyk kak ding van ander mense. Ek wil maar net jou hy first impression gee teenoor my ma nie. Maar ek is mos nie so 'n meisie nie. Nou ek het dit geweet, ek is jammer. Ek het het regtig geweet. En nou weet ek mos nog geen om my ma lyk of wat ever sy is die vir my. Ja. Nee. Hallo mami, Hallo. kan jy maar sit langs mami? Ja, so. Mami, ek wil net baie jammer sê vir die hoe ek vas my mami en die hoe ek as ek weet ek is die beste kind daar buite nie. As ek het agterna het ek gerealiseer dat mami is die enigste een op daar gewees vir my toe niemand daar was nie. En het is verkeerd van my om so te react en mami net te disrespect of mami uit te maak van mami het met die mens wat ek vandag is. So, ek wil net sê baie jammer en ek is baie lief vir mami. Ek hoop nie, ek wens nooit ek het 'n ander ma gehad nie. As maar net, ek het gedink dat ek ook so reageer het. Ek wil maar net, mense moet 'n goeie eerste impressie van ons kry. Maar die ding is, ek worry nie meer wat mense van ons dink nie. Want almal het hulle eie probleme en whatever. So ek hoop maar net ek kan mami ken van vandag af 'n goeie verhouding of behou en whatever. Dat mense kan sien, nee man, ek is nie soos hy nie van ek wil nie meer hy oukie is wat hom ouers uitmaak of disrespect nie. Dankie my kind. Ek wil net hê jy moet onthou. Ek is baie lief vir jou. Ek het sleg gevoel omdat jy my so verneder het voor die jong meisie wat ons nie ken nie. Maar ek is bly dat sy ook met jou kon praat. Ek vergewe jou, maar ek hoop nie dit gaan weer gebeur. Ek geef jou alle jare, geef jou die beste. Ek doen myself tekort, sodat jy kan reglyk in die straat. Mense sal nooit weet wat in ons huisomstandighede aangaan, want ek wys dit nie vir mense nie. Mag die Here jou seën, omdat jy weet jy moet vergifnis vra. Mag die Here jou begeerte van jou hart vir jou gee. En jy moet nou net jou woord hou. Nee? Ek beloof ek sal. Okay. Ek beloof ek sal.